Hi, baie welkom bij een logbespreking van ons wekelijkse les samen met SSL. Ons is bij ons tweede kwartaal en ons kyk hierdie kwartaal na drie kosmische boodskappe. En ons is hierdie week bij les 9. En in les 9 se onderwerp is, dat genaamd verwarring vir 20 tot 26 Mei. Ons gee tekstvers vir hierdie week vind ons in Openbaring 17 vers 14 en het lees ons volg. Hulle sal teen die lam oorlog voer, en die lam sal hulle oorwin, want hy is die Here van die Here en die koning van die konings, en die wat saam met hom is, geroepe en uitverkore en getrou. Openbaring 17 vers 14. Ek lees weer. Hulle sal teen die lam oorlog voer, en die lam sal hulle oorwin, want hy is die Here van die Here en die koning van die konings, en die wat saam met hom is, geroepe en uitverkore en getrou. Openbaring 17 vers 14. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie, baie dankie vir hierdie groot voorreg wat ons het om weer hierdie lesie saam te kan bespreek. Baie dankie, Hemelse Vader, vir al die seëning wat ons hieruit ontvang. Help ons hier asseblief om te verstaan wat die woord vir ons sê. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen. Hi, baie dankie, julle sal ons inskakel vir vandagse les. Ek het baie goeie nuus. Ons het nie meer vir Eskom nodig om hierdie uitsendings te kan doen nie. Bobby Berry van Welkom Kerk het vir ons twee batterye teen 'n fraksie van die prys gegee wat hy betaal het daarvoor, en oom Frans Pretorius het vir ons 'n batterylaaier geleen tot ons eene kan bekostig en ons eie kan aankoop. Hierdie batterylaaier het hy self gebou jaar terug. Hy was 'n elektriesien gewees op die myne. Baie dankie oom Frans, baie dankie Bobby, baie dankie vir elkeen wat hierdie vir ons moontlik maak, wat bygedra het ook sodat ons die inverter kon aankoop. Ons moet nou nog net ons eie battery laaier aankoop, maar tot dan toe het ons die gebruik van oom Frans sinne. So volgende keer as die krag afgaan, kan ons aanhou om hierdie lesse aan u te bring. So baie gou gaan ons opvang en met die Here se genade gaan ons dan nou op datum kan bly. Baie dankie vir elkeen van julle se gebede en vir elkeen van julle se like wat julle druk, die like knoppie. Baie dankie dat julle hierdie deel, en ek vra asseblief gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Kom ons kyk dan nou na vandag se les. Ons is vandag by Sondag 21 Mei. Twee teenstellende stelsels. So dis twee stelsels wat teenoor mekaar staan. Ons gaan van die een lees in Openbaring 12 vers 17 en Openbaring 17 vers 14. En dan gaan ons van die ander lees Openbaring 14 vers 8 en Openbaring 17 vers 1 en 2. Hierdie eerste vraag wat vir ons gevra word is, as ons kyk na Openbaring 12 vers 17, Openbaring 17 vers 14, hoe word God se kerk hier beskryf of geïdentifiseer? En wat is Satan se reaksie daarop? Openbaring 12 vers 17 lees, en die draak was vertoornd op die vrou, en hy het weggegaan om oorlog te voer teen haar ander nakomelinge, wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus hou. So baie duidelik sien ons hier, so die draak was vertoornd op die vrou, bitter kwaad, en het gegaan om oorlog te voer teen haar ander nakomelinge. En hulle word beskryf as die wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus Christus hou. Kom ons kyk nou, hoofstuk 17 vers 14. En hulle sal teen die lam oorlog voer en die lam sal hulle oorwin, want hy is die Here van die Here en koning van die konings, en die wat saam met hom is, geroepe en uitverkore en getrou. Hierdie is ons geheue teksvers vir hierdie week. Probeer dit gerus te memoriseer, want dis wat geheue teksvers beteken. Nou hier word hulle geïdentifiseer as die wat geroepe, uitverkore en getrou is. Nou kom ons kyk daar in teenstelling daarmee, nou Openbaring 14 vers 8, Openbaring 17 vers 1 en 2, die vraag wat gevra word is, watter gewigtige aankondiging maak die engel hier, wat het Babylon of Babel dan gedoen om so verdoemd te word? Ons kyk eerst in Openbaring 14 vers 8, dit sê, en 'n ander engel het gevolge gesê, geval, geval het Babylon. So hier sien ons dat Babylon het geval. Die groot stad, omdat sy al die nasies laat drink het van die wyn van die grimmigheid van haar hoerery. So hier sien ons hoekom. Want sy het al die nasies laat drink van die wyn van die grimmigheid van haar hoerery. Nou kom ons kyk op Openbaring 17 vers 1 en 2. En een van die sewe engele met die sewe skaal het gekom en met my gespreek en vir my gesê,
kom hierheen, ek sal jou toon die oordeel van die groot hoer wat op baie water sit, met wie die konings van die aarde gehoereer het, en die bewoners van die aarde het dronk geword van die wijn van haar hoererij. So hier sien ons dat sy het gehoereer met die konings van die aarde, en dat die bewoners van die aarde dronk geword het weer eens met die wijn van haar hoererij. Nou, toe hierdie geskryf is, was Babel al lang al een bouval gewees. Honderde jare nadat Babylon reeds tot een val gekom het, is die boek Openbaring geskryf. In Openbaring is Babel van ouds een denkbeelding of een symbool wat op die eindtydse Babylon dui. Nou, die lesie sê hierso, neem in ag dat die stad Babelse setel van destydse Babylon was. Nou, wat nogal baie interessant is, is dat die toring van Babel, die stad wat Nimrod gebouw het, en die toring van Babel was binnen in die mure van die stad Babylon gewees. So, dit is basis diezelfde plek of diezelfde entiteit. So word dan metaforisch gesproken, is die begrippe Babel en Babylon onderling uitruilbaar. In Openbaring sien ons, word na Babylon verwys as een valse godsdienstige stelsel, en dat sy eigenskappe baie dieselfde is as die oud-testamentiese Babyloniese Rijk. Die beginsels wat de Babel van ouds onderskryf het, vorm die onderbou van moderne geestelike Babylon. Openbaring 17 vers 1 tot 6 beskryf een vrou wat in purper en skarlaken gekleed is, en dan sit sy ook op een skarlakenrooi dier, en sy word daar dan beskryf as een sedeloose vrou in die Nieuwe Afrikaanse Bybel. Die Ou Afrikaanse Bybel noem haar een hoer. Hoekom? Want sy het haar beminde, Jesus Christus, verlaat. Ons sien dan een beeldryke beskrywing van een afvallige godsdienstige stelsel, wat baie groot invloed op die aarde uitoefen. Ons lees in Openbaring 17 vers 2 onder andere, dat sy met die konings van die aarde onsedelik verkeer het. Die bewoners van die aarde het dronk geword van die wijn van haar onsedelikheid. Nou, hoekom word hulle dronk? Natuurlijk, om dronk te wees is een negatieve ding. En hierdie dronk word van die wijn van haar onsedelikheid beteken valse leerstellings. Sy verkeer onsedelik beteken onbybelse sienings, onbybelse leerstellings en onbybelse praktyke. Dit is hierdie godsdienstige stelsel in die laaste dag wat hier beskryf word. Die vraag aan die einde van die dag. Hierdie magtige entiteit het een negatieve werking op baie leierskap en voedselvlak gehad. Dit is nou volgens wat ons lees in die boek Openbaring. Maar wat beteken dit, as het nou praat hierso van op uitwerking op beide leierskap en voedselvlak? Het beteken basis, soos het Openbaring vir ons sê, dat die hele wereld het verwonderd achter hierdie dier, achter hierdie beweging, achter hierdie stelsel aangeloop. So, ieder en elke mens is daardoor beïnvloed. En dan nou die baie belangrike vraag wat gevra word, wat is ons enigste verweer teen hierdie geestelike Babylon? En die antwoord kry ons in Efesiërs 6, Efesiërs 6 vers 10 tot 18, en dit is natuurlijk die wapenrusting van God. En dan gaan dit vir ons lees, en dan gaan ek afsluit met gebed. Efesiërs 6 vers 10 tot 18, eindelijk my broeders, word krachtig in die Here en in die kracht van sy sterkte. Trek die volle wapenrusting van God aan, sodat julle staande kan bly in die liste van die duivel. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Daarom, neem die volle wapenrusting van God op, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil, en nadat julle alles volbring het, staande kan bly. Staan dan vas, julle lendene met die waarheid om God, met die borswapen van geregtigheid aan, en as skoene aan julle voete die bereidheid vir die evangelie van vrede. Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee julle al die vuurige pijle van die bose sal kan uitblus.
en neem al die helm van verlossing en die zwaard van die geest. Dit is die woord van God. Terwijl jullie met alle gebed en smeking bij elke geleentheid bid in die geest en juist daartoe waak met alle volharding en smeking voor al die heiliges. Kom ons bid. Hemelse Vader, die strijd in hierdie laatste dag is een werkelijkheid. Ons begin reeds die winde van hierdie storm te ervaren. En ons bid, Vader, asseblief, dat U ons sal help, dat ons bekleed sal wees met die wapenrusting van God, die volle wapenrusting. Here, sodat ons staande kan bly, sodat ons weerstand kan bied deur al hierdie aanvallen van die bose. Hemelse Vader, slechts U kan ons daai krag gee, slechts U kan ons die oorwinning gee. En ons bid die Vader asseblief, dat U met elkeen van ons speciaal sal wees, terwijl ons ons oog gevestig op Jesus hou, die hoop van ons verlossing. Ons dankie vir U liefde in Jesus' naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. Godsryke seën.